Goeiedag. Ek hoop het gaan goed. Ons gaan volgende week deerkollekte hou vir die mense in Jagersfontein. As jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit ook by die kerkkantoor doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons vanoggend voor U kan buig. En dat ons in die teenwoordigheid mag wees, omdat U Seun ons geheilig het in U oë. Heilige Gees, help ons om as geheiligdes te lewe, en vir ons naaste lief te wees soos U vra. Ons bid vanmôre vir almal wat in nood is, die in die oorlogsgeteisterde gebiede, die mense wat die werk het nie, die mense wat in die modderramp by Jagersfontein getref is, gaan asseblief met die wat siek is en geopereer is, gee dat hulle bewus sal wees van die teenwoordigheid en hulp, gaan ook met die wat oud geword het, so wie dit zwaar is om afhankelijk te wees van ander, bid vir ons land, bid ook vir ons waardige regering, gee vir ons die uitkomst wat net U kan gee. Dankie dat U vir die gemeente goed is. Help ons om op U goedheid te antwoord deur ook goed te doen. Praat met ons deur U woord. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus die Here. Amen. Ons lees volgens saam uit Handelinge 12 vanaf vers 1 tot 14. In die tyd het koning Herodes party van die gemeentelede laat vang en hulle mishandel. Hy het vir Jakobus die broer van Johannes met die swaard laat doodmaak. Toe Herodes sien dat het by die Jode byval vind, het hy nog verder gegaan en ook vir Petrus gevange laat neem. Dit het tydens die feest van die ongesierde brode gebeur. Nadat Herodes vir Petrus laat vang het, het hy hom in die tronk gesit en hom deur vier afdelings van vier soldate elk laat bewaak. Herodes wou hom na die paasfeest voor die volk bring, soos hy dan in die tronk bewaak, maar die gemeente het aanhoudend vir hom tot God gebid. Die nacht voordat Herodes hom voor die volk sou bring, het Petrus tussen twee soldate geslaap. Hy was met twee kettings geboei en voor die deur het wagte die tronk bewaak. Meteen staan daar een engel van die Here en skyn daar een lig in die sel. Die engel vat toe aan Petrus en sê vir hom om hom wakker te maak en sê vir hom, staan gou op. Onmiddellik het die boeie van sy hande afgeval. Toe sê die engel vir hom, maak jou gordel vas en trek jou skoene aan. Petrus het dit gedoen en toe sê die engel vir hom, trek jou bokkleed aan en kom saam met my. Petrus het agter die engel uitgegaan sonder om te besef dat hy werklik bevry word. Vir hom het gelyk of hy 'n gesig gesien het. Hulle is by die eerste wag verby en ook by die tweede. Toe hulle by die eerste deurkom wat na die stad toe lei, het dit vanself vir hulle oopgegaan. Toe hulle buiten kom en een eind met die straat af was, het die engel van Petrus skielik verlaat. Toe drong hy tot Petrus deur dat wat met hom gebeur het, en hy dink, nou besef ek eers regtig dat die Here sy engel gestuur het om my uit die hande van Herodes te red, en vir alles wat die Joodse volk van plan was om te doen. Met die gedagte is hy na die huis van Maria, die moeder van Johannes, wat ook Markus genoem is, wat baie gelowig saam was, om te bid, tot sover. Aan enige situasie kan iets gedoen word, en uit enige situasie kan iets goed kom. Daar is geen omstandigheid waarmee God nie raad het nie. En vir God is dit nooit te laat om in te gryp nie. Niks
is vir hom onmoontlik nie. Die waarheid het Petrus meer as een keer beleef. Toe sy visnette dolleeg was, het hy gesien hoe die nette so vol word, dat het wou skeur, toe Jesus by die visvangs betrokke geraak het. By geleentheid was hy en die ander disciples op die see en die storms was woes, so woes dat hulle bang was die boot gaan sink. En toe het Jesus met sy woorde die storm tot bedaring laat kom. Op 'n dag het hy deur die krag van God die dogtertjie Tabitha wat dood was weer lewend gemaak. Petrus was ook by die kruis. En daar het hy gesien hoe Jesus sy laaste asem uitblaas. En kon hy gedink het ja, Jesus' lewe op aarde het op niks uitgeloop nie. Maar daarna sien hy die leeg graf, ontmoet hy weer die opgestane Here, en besef hy Jesus leef. Hy het tot die dood oorwin. Vir God is niks onmoontlik nie. Telkens sou Petrus nog bewyse daarvan kry, soos die keer toe in die tronk was, waarvan ons vanmorgen gelees het. Na lange twaalf sit Petrus in die tronk, en die man wat verantwoordelik was, dat hy daar sit, is Herodes. Dis nie dieselfde Herodes, as wat regeer het, toe Jesus gebore is. Hierdie is die kleinseun van daar die Herodes. Die Herodes huis was van Edomitiese afkomst. En die Jode het dit moeilik verteer dat een van die afstammelinge van Esau oor hulle regeer het. Hy was een van die eienskappe van hierdie Herodes Agrippa, dat hy in sy regeringstyd witvoetjie gesoek het by die Jode, dat hy uit sy pad uitgegaan het om hulle gunst te probeer wen. En toe sien hy hoe die verhouding tussen die Jode en die Christene al meer versleg. En sien hy daar in die geleentheid om die Jode aan sy kant te kry. Daarom het hy in die gedeelte wat ons gelees het, twee dinge gedoen, om in die Jode se goeie boekies te kom. Eers het hy vir Jakobus laat onthoof. Hierdie Jakobus is nie die broer van Jesus nie. Die broer van Jesus sou later die leier van die kerk in Jerusalem word. Vers 2 wys daarop dat hierdie Jakobus die broer van Johannes was, die een wat doodgemaak is, nou die Jakobus. En daarmee word hy uitgeken as een van die drie disciples wat in die binnenkring van Jesus se disciples was. Ons weet nie wat aanleiding gegee tot die teregstelling nie. Lukas laat gewoon die indruk dat het uit die wispelturige hart van Herodes voortgespruit het. Maar toe Herodes sien dat die Jode daarvan hou dat hy vir Jakobus doodgemaak het, laat hy vir Petrus in die tronk stop. Hy wil hom voor die volk bring. Want Petrus was die apostel wat die meeste op die voorgrond was. Maar die paasfeest was toe in die gang, en Herodes wou nie iets snaaks doen tydens die paasfeest, he. Hy wou hom sekerlik voor die volk bring, om hom te laat vermoor. En so sou die volgelinge van Christus koersloos wees, het hy gedink. En so dat die volgelinge erg ontwrig het, as hy vir Petrus sou doodmaak. Die saak staan so 'n paar dae oor, dat die paasfeest eers verbygaan. Maar dan word die kontras nou hier geteken,
Dis in die manier waarop Petrus gevangen gehou word en die manier waarop God red. En as die eindelike boodskap van die gedeelte, dis belaglik om Godse planne te probeer dwarsboom. Aan die ene kant sien ons hier die streng maatreëls wat getref word sodat Petrus nie kan ontsnap nie. Dit is baie meer as gewoonlik. Daar's 4 afdelings van 4 soldate, elk wat hom bewaak. Daarby is daar 'n soldaat in elke arm vasgeboei aan Petrus. En as hy nou nog so loskom, was daar 'n swaar ysterdeur voor by die gevangenis. Klaarblijklik was daar nie hoop dat hy kan loskom of daar sou uitkom nie. Dis die omstandighede waarin Petrus hom bevind. Hoe lyk Petrus in die omstandighede? Hy weet van Jakobus wat deur Herodes doodgemaak is. En hier is sy laaste aand voor hy voor die volk gebring sou word. Hy lê op die tronkvloer met sy arms vas geketting sodat hy skaars kan roer. En hy lê rustig in slaap. Ek dink hier slaap hy anderster as wat hy in Getsemane geslaap het. Hier slaap hy 'n goeie slaap. Hy slaap hier rustig, want hy vertrou absoluut op God. In Getsemane was die slaap amper 'n ontvlugting. Die maklikste uitweg. Nou sou dit moeiliker wees as om te slaap as om wakker te lê. Maar Petrus slaap, want hy weet hy is in God se hande. Hy wonder om mens. Wat sou Jakobus gedoen het die aand voor hy doodgemaak is? Ons weet nie. Want hy het nie kans gehad om ons te vertel nie. Maar as gelowige sou hy sekerlik ook rustig kon geslaap het. Hoekom? Omdat hy naby God gelewe het. En geweet het God is in beheer van sy lewe ook. Hy sou ook sy lewe in God se hande geplaas het. En hy sou ook geweet het die lewe hou nie hier op nie. Alsou mense wat ook al aan hom doen, God sou sorg. In kontras met die voorsorg wat Herodes getref het dat Petrus nie kan ontsnap nie, word die moeitelose manier waarop God hom dan laat, waarop God hom red, beklemtoon. Die boeie val vanself af. Daar sou lig saam met die engel, maar die wagte sien niks. Die ketangs val af. En Petrus stap uit, want die ysterdeur swaai moeiteloos oop. Die Here het nie net gehelp dat Petrus rustig kan slaap. Hy het ook nie mag gehad om sy omstandighede te verander. Hier word gefokus op die almag van God en die grootsheid van die wonder wat plaasvind. En toch gebeur het so onopsigtelik, sonder trompetgeskal. Selfs Petrus het aanvanklik gedink hy is besig om te droom. Dit klink alles soos 'n storie, maar is waar. Petrus het soveel bewyse van God se almag gesien en beleef. Toch het die werklikheid van wat in die tronk gebeur het hom so oorweldig, dat hy nie geweet of hy wakker is en of hy droom nie. Eers wanneer hy buite in die straat staan, dan besef hy dat hy bevry is. Petrus
Ze leven tot in alle verwachting in. Nie by die tronk of in die tronk tot die einde gekom. En dat was het doel aan die wonder, het was om die gelowiges te bemoedig en te vertroos. En vir die boodskap te onderstreep. Geen situasie is so hopeloos of so buite bereik dat God nie iets daaraan kan doen nie. Ook waar het lyk of die paaie doodloop, bly God nog in beheer. Hoe raak die gebeure van met Petrus nou vir ons? Ons is maar elkeen een mens op ons eie. En baie eeuwe het verloop, sê dat Petrus uit die tronk ontsnap het. En ons omstandighede verskil sekerlik ook baie van die van Petrus. Vandag is ander dinge wat ons bekommer. Toch is in al die dinge wat verander daar een ding wat dieselfde bly. God se almag. En vir hom is alles moontlik. Ook vir ons in die tyd waarin ons leef. Daar is geen situasie waar God raad op is. En as hy nie raad op raak nie, dan hoef ons ook nie. Maar nou weet ons, is makkeliker gesê as gedaan. As het nie goed gegaan het met die eksamen nie, dan is ons helemaal moedeloos. As dinge skeef loop in die ouwe huis, dan wonder ons oor die wêreld waarin ons bly. Wanneer ons gesondheid in 'n krisis kom, dan is ons gewoonlik plat geslaan. En wanneer ons na die omstandighede in ons land kyk, wat lyk of het wil hand uitdruk, dan sien ons net die donker raak. Dan begin vrees ons vir 'n revolver teen die kop of vir 'n mes in die rug. En dan kan ons so depressief raak. In die omstandighede kan ons telkens terugkyk na Petrus in die tronk. Menslik gesproke was daar nie uitkomkansie. Toch het hy die volgende oomblik vry op straat gestaan. Onthou, God wat vir Petrus gesorg het, is ook ons God. Natuurlik wil het nou nie sê, God gaan nou al die slegte dinge wat in ons lewe is, soos mis, voor die son laat verdooi nie. Soms moet ons ook leer om met die onaangename dinge saam te leef. Maar ook daarvoor sien die Here. Al was Petrus in die tronk, in geboei, in sonder hoop vir die toekoms, kon hy steeds rustig slaap. Hoekom? Want hy het geweet sy omstandighede is in Godse hande. Die oplossings vir ons probleme is nie altyd kitsoplossings nie. Soos in Petrus se geval nie. Soms kom die oplossings met tyd, en vraag het geduld van ons. Maar toch kan ons altyd daarmee rekening hou, God is die Almagtige. Hy kan die slegte omskep in die goeie. Ons moet onthou, hy kan die uitkomst bring, al lyk die uitkomst dan dalk anders as wat ons verwag het. Soos Jakobus, vir wie die Heere kom haal het om by hom te gaan leef. En later ook vir Petrus en vir Paulus. God is by ons. Daar is ook 'n Oudtestamentiese gedeelte wat aanpas by dit wat ons nou vandag gelees het. Dit is Psalm 127 vers 1 en 2 waar Salomo sê, as die Here die huis nie bou nie, soeg die wat daarin bou te vergeefs.
As die Heere die stad nie beskerm nie, waak die wat dit beskerm te vergeefs. Te vergeefs dat julle vroeg opstaan en laat gaan slaap om met moeite bestaan te maak. Vir die wat hy lief het, gee die Heere dit in hulle slaap. Kom ons vra die Heere om ons huise te bou. Kom ons vra hom om ons te beskerm. En kom ons gaan slaap maar rustig. In die wete, hy sal sorg. Amen. Hemelse Vader, help ons om rustig te kan slaap. Omdat ons absoluut in U en die almag en die liefde vir ons glo. Amen.